gaan net vir hulle kansie gee om vir hulle plek ook in te neem. Terwyl hulle so na hulle plekke loop, broers en susters, ons skriflesing vir vanaand kom uit Genesis 4 en ons lees uit Genesis 4 van vers 1 tot 16. Ons lees vanaand uit Genesis 4 van verse 1 tot 16. Voordat ons uit die skrif lees, kom ons bly net so sit en dan bid ons saam. Ons Here en Hemelvader, Here, vandag wil ons net vir U dankie sê vir die dag wat U aan ons lewens toegevoeg het. Ons dankie, Heer, dat U ons ook hier na U huis gebring het, waar ons ook as gelowiges by mekaar kan wees. Heer, dankie dat ons ook U kerk kan wees, deel van U liggaam kan wees, nie net hier nie, maar ook reg oor die wêreld, as deel van ander gemeentes, ander kerke reg oor die wêreld. En ons bede vanaand is dat U al hierdie gelowiges saam sal bind en dat U ons as 'n eenheid sal laat na mekaar groei, Heer. Ons bede is ook, Heer, dat U vanaand in die teenwoordigheid hier sal wees en dat U ook op 'n baie besonderse manier U sal openbaar aan elkeen van ons, sodat ons vanaand nie net kan luister na dit wat U vir elkeen van ons wil kom sê nie, Heer, maar dat ons ook die teenwoordigheid so tasbaar kan voel, dat ons hier weg kan stap in verwondering. En Heer, wanneer ons hier wegstap vanaand, is dit ons bede dat ons ook hierdie boodskap wat in ons harte gelê sal word, Heer, dat ons daardie boodskap sal neem en dit ook aan almal anders te verkondig, sodat die hele wêreld uiteindelik op 'n punt kan kom waar almal op daardie dag wanneer Jesus terugkom, sal kan juig en elke knie sal kan buig, Heer, en sal kan erken dat U seun Jesus werklik die Christus is. Heer, want dit is die dag waarna elkeen van ons elke dag uitsien. Nie vir ons 'n dag om te vrees nie, Here, nee, 'n dag om oor bly te wees. 'n Dag wat ons weer met U seun herenig sal word. Heer, en wil U gee dat ons dan ook vanaand regtig sal moeite doen om te luister na wat gesê word, Heer. En wil U gee dat elkeen van ons daardeur aangeraak sal word. Here, ons is nie op onsself aangewese nie en ons erken dit. Ons weet dat ons skuldig voor U staan en ons erken ook dit vanaand. Vanaand kom lê ons hele lewe voor U af en ons sê vir die Here dat ons vanaand ook weer opnuut wil hoor wat U vir elkeen van ons wil leer. En dat ons ook vanaand vir U vra om vir ons net die rigting aan te wys. Ons ken nie die pad nie, Here. U ken die pad. U weet waarheen U ons wil lei. Lei U ons daarom nou ook deur U woord. Amen. Broers en susters, ons lees aan van Genesis 4 van verse 1 tot 16. Nou hierdie is een van die baie bekende verhale in die Bybel en ek moet sê hierdie verhaal het eintlik weer onder my aandag gekom nadat die klomp kinders by die skool gevra het, maar hoorie, as Adam en Eva nou die enigste vrou en man op aarde was, waar het die ander mense vandaan gekom? En toe het ons hierdie gedeelte gelees, ons het so van Genesis afgelees en by hierdie gedeelte gekom, en toe besef ons, hier is so 'n antwoord. Dis nou nie waaroor vanaand se erediens gegaan nie, terwyl ons nou praat oor persepsies, maar julle sal sien wat ek bedoel met hierdie teksgedeelte. Die mens het met sy vrou Eva gemeenskap gehad en sy het swanger geword. Sy het vir Kain in die wêreld gebring en uitgeroep, ek het 'n man in die wêreld gebring met die hulp van die Here. Sy het weer 'n kind gekry, Abel, 'n broer vir Kain. Abel was 'n veeboer en Kain 'n saaiboer. Na verloop van tyd het Kain van die opbrengs van die land 'n offer aan die Here gebring. Abel het dit ook gedoen van die eerstelinge uit sy kudde, van hulle vet. Die Here het vir Abel en sy offer aangeneem, maar nie vir Kain en sy offer nie. Kain het baie kwaad geword en hy was bedruk. Toe sê die Here vir Kain, waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? Wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie? As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry, maar jy moet oor hom heers. Kain het met sy broer Abel gepraat
En toe hulle in die veld was, het Kain vir Abel oorweldig en hom doodgemaak. Toe vra die Here vir Kain, waar is jou broer Abel? En Kain antwoord, ek weet nie, moet ek dan my broer oppas? Maar die Here sê, wat het jy gedoen? Die bloed van jou broer roep van die aarde af na my. Vervloek is jy dan nou, verban van die grond af wat gretig die bloed van jou broer uit jou hand opgeslurp het. Wanneer jy die grond bewerk, sal dit nie sy opbrengs vir jou gee nie. Jy sal 'n doellose swerwer op die aarde word. Toe sê Kain vir die Here, my straf is te swaar om te dra. U verdryf my nou van my grond af en tot u het ek nie meer toegang nie. Ek sal 'n doellose swerwer op aarde wees en wie my raakloop, sal my vermoor. Maar die Here sê vir hom, nee, wie vir Kain vermoor, sal 7 maal gestraf word. Toe gee die Here vir Kain 'n teken, sodat niemand wat hom raakloop hom sou doodmaak nie. En Kain het van die Here af weggegaan. Hy het gaan woon in Not, oos van Eden. Tot sover die skriflesing vir vanaand. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig. Amen. Broers en susters, ek wil begin deur vanaand sommer net so 'n paar prentjies te wys wat ons net 'n bietjie gaan help om vanaand beter te verstaan watter mag persepsies oor ons het. Ek wil vir julle vra, wat sien julle in hierdie prentjie? Iemand sê 'n hond, ek het 'n hond gehoor. 'n Vingerafdruk, natuurlik sal die polisieman sê 'n vingerafdruk. Dis reg, daar's iets van albei waar. Dis eintlik net 'n vingerafdruk. Volgende prentjie. Wat sien jy daar? Is daar beweging in hierdie prentjie? Is daar? Kom ons gaan na die volgende prentjie. Spin hierdie tol stadig om. Lyk dit so? Kom ons gaan na die volgende prentjie. Wat sien julle in hierdie prentjie? Ek wonder of ons dit dalk so klein bietjie kan vergroot. Is dit moontlik? 2 ou mense se gesigte. Daar's een mannetjie wat daar sit met 'n gitaar en in die ouma se gesiggie is daar nog 'n mannetjie wat daar oorkant om sit en luister na die musiek. Ek weet nie of julle dit kan sien van waar julle sit nie. En die oupa se oor is 'n standbeeld van 'n vrou. Ja, dis omtrent die detail wat ek van hier af kan sien. Die volgende prentjie. Is die beweging in hierdie prentjie? Wat sê jy, is daar beweging? Wie sê ja? Dis die kant op. Sien, almal is nou versigtig al teen die tyd. Okay. Ek dink daar's nog een prentjie. Daar sê, is die beweging in hierdie prentjie? Dit lyk so amper asof hy so 'n vibe van hom het, nee. Okay. In die waarheid is daar geen beweging in een van hierdie prentjies nie. En selfs in die prentjie van die ouma en oupa was daar ook 'n illusie opgesluit. In die prentjie van die vingerafdruk was daar 'n hond verberg. So dit sê vir ons eintlik iets van dit wat ons waarneem. Ons oë sien een ding en dit is die werklikheid, maar hoe ons koppe dit interpreteer is baie keer totaal anderste as wat die werklikheid is. Daar is geen beweging in een van daardie prentjies gewees nie en tog het ons brein dit op so wyse geïnterpreteer dat ons gedink het daar is inderdaad beweging in daardie prentjies. Dit was nie ene video nie, dit was doodgewone prentjies. Ek stem jy saam, ek het niks gekonkok daar nie, nee, ek het niks gekul daar nie. Dit was alles stilstaande prentjies. Broers en susters, en dit sê vir ons net een ding. Dit wat ons partykeer waarneem, is nie altyd die werklikheid nie. Waarneem met die verstaan dan dat wanneer ons koppe die inligting verwerk wat ons sien, dat dit nie altyd die waarheid is nie. En dit is baie belangrik dat ons dit weet. Want dit
help ons om te verstaan wat 'n persepsie in die eerste plek is. 'n Persepsie is nie die waarheid nie. Dit word waargeneem as die waarheid, maar 'n persepsie is nie die waarheid nie. Nou, as ons in ons alledaagse lewe na 'n voorbeeld moet kyk, dan sou 'n mens seker, ek hou daarvan om hierdie voorbeeld te gebruik, want ek weet, in elke huishouding is dit definitief so. Nou, as 'n manlief by die huis kom, na 'n lang dag se werk, en hy kom verby en stap verby vrou, en gaan plak homself net daar op die bank neer, en sit lekker. Nie vir vrou gegroet nie, niks nie. En die vrou het so in die verbygaan van gesê, hallo, kom sê maar Dolf. En Dolf het niks gesê nie. Hy het net geskiet en gaan sit en neergeplak. Nou onmiddellik, wat is die reaksie? Hy is nie meer lief vir my nie. Hy gee seker nie meer om vir my nie. Hoekom is hy tog vandag so ongeskik? Wat is nou weer sy probleem? Is hy nou alweer in 'n bad mood? Ons het nie, hoor julle, dis onmiddellik 'n persepsie van iets wat gebeur het, maar is dit die waarheid? 90% van die kere is dit nie die waarheid nie. Man is nog steeds lief vir vrou. Man gee nog steeds om vir vrou. Wil nog steeds al die dinge saam met haar doen, maar dalk het hy net 'n slegte dag by die werk gehad. Dalk het hy net daai kortstondige behoefte gehad om net op die bank te gaan sit en vir 'n oomblik asem te skep. Dalk was sy dag 'n bietjie rof gewees en het hy dit nie eens bedoel om dit op vrou lief uit te haal nie, maar die persepsie wat geskep is dat hy nie meer omgee nie. Kragtige persepsie wat uiteindelik op 'n paar goed kan uitloop. As ons weet wat 'n persepsie is, dat dit 'n voorstelling van die werklikheid is, maar nie die werklikheid nie, dan weet ons, okay, kalmeer net, wag eers, sal seker nou praat en dan sal hy vir my sê wat is aan die gang. Of die ander kant is, die binne my wil hierdie emosies. Die binne my is daar 'n klomp emosies wat begin losbrand en ek reageer onmiddellik vanuit daai emosies. Jy is 'n regte skurk. Hoekom sal jy my nie groet nie? Hoekom sal jy net verby my gaan? Is ek dan niks vir jou werd nie? Ek staan die hele dag en kook en huis skoon maak en jy hardloop net verby my. Sal nie eers my groet nie. En onmiddellik is daar die grootste risie van die eeu. Dis nou tot die volgende risie, ten minste. Is dit nie wat die dikwels ervaar partykeer in die gesin nie? Iemand moes dit seker al ervaar het, anders het ons 'n baie goeie groep mense hier by mekaar. Ergens in ons lewe het ons ook so op 'n persepsie gereageer. Kain en Abel se verhaal was eintlik nie veel verskillend gewees nie. Hulle albei bring 'n offer aan God en die een se offer word aanvaar en die ander een se nie. Kain se offer word nie aanvaar nie. Daar word nie in hierdie skrifgedeelte gesê hoekom God nie Kain se offer aanvaar het nie. Ons neem gewoonlik aan dat dit is omdat Abel van sy eerstelinge geoffer het vir die Here. Met ander woorde, hy het van sy heel beste gegee vir die Here. By Kain word daar nie iets daarvan gesê nie. So, dis 'n aanname wat ons maak, maar ons weet eintlik regtig nie of dit die werklikheid is nie. So, Kain kry hierdie persepsie dat God nie meer vir hom omgee nie. Dat God liewer is vir Abel as wat hy is vir hom, Kain. Wat maak nou vir Abel soveel beter as vir Kain? Wat maak Abel soveel beter as my, as myself? Hoekom sal die Here hom nou voortrek? Dis seker die vraag wat deur sy kop moes gemaal het. En onmiddellik is daar hierdie woede wat in hom opbou, hierdie emosie wat opbou, omdat hy op 'n persepsie reageer van dat God nie meer vir hom omgee nie, en dat God vir Abel voorgetrek het. En dan gaan staan hy voor God,
En God vra vir hom, nou maar waarom is jy kwaad? Waarom is jy bedruk? En Kain sê niks nie. Kain sê net mooi niks nie. Hier staan nie in die teks dat hy vir die Here eers gevra het, Here, maar waarom sou hy nou Abel se offer aanvaar het, maar nie myne nie? Verduidelik dit asseblief vir my. Nee, hy hou hierdie emosie binne in hom. En God sien dit, en hy sê vir hom, weet jy wat, as jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite, en hy wil jou in sy mag kry. Jy moet oor hom heers. Maar, dis nie wat hy doen nie. Hy gaan om met sy broer te gaan praat. Miskien wou hy ook maar net hoor, wat het Abel nou gedoen, wat die Here se guns so gewen het. Miskien wou hy ook maar net vir hom gaan vra. Maar wat gebeur? Omdat hy nie hierdie persepsie verwerk het van die werklikheid nie, en hierdie emosie binne in hom sit, die oomblik wanneer hy met sy broer praat, borrel al daai emosies oor, en kry die bose mag oor hom. En dan in daai oomblik, slaan hy sy broer dood. Broers en susters, gebeur dit nie partykeer met ons nie? Hoeveel keer reageer ons nie ook maar so op 'n persepsie nie? Ons persepsie van die waarheid, dink ons altyd is die werklikheid, maar ons moet besef, net soos wat ons vanaand hierdie prentjies gesien, dit wat ons sien, is nie altyd die waarheid nie. Is nie altyd die werklikheid nie. Daarom is dit nodig, broers en susters, dat ons leer om hierdie persepsies te check, sodat ons ook ons emosies beter kan beheer. Ek dink ons lewe in 'n samelewing waarin ons baie meer aangemoedig word om ons emosies te voel en so aan, en dit is alles goed en reg, maar ons moet ook hoor dat die verantwoordelike ding is dat jou emosies nie beheer het oor jou nie, maar dat jy beheer het oor jou emosies. Hoe kry ons beheer oor ons emosies? Dit hang saam met hierdie ding daarvan dat ons persepsies check en seker maak of dit die werklikheid is. Hoe doen ons dit dan? Wat sou gebeur het as Kain vir die Here gevra het, Here, sê tog net vir my, hoekom het U nie my offer aanvaar nie? Verduidelik asseblief vir my. Wat sou gebeur het met sy emosies? Tog het hy dit nie gedoen nie. En broers en susters, ek wonder of dit nie juis is wat ons moet gaan doen nie. In plaas daarvan dat ons onmiddellik reageer, dat ons eerder vir die Here vra, Here, gee my asseblief net 'n bietjie kalmte. Gee my net 'n bietjie perspektief sodat ek hierdie saak op 'n ander manier kan sien. Net 'n bietjie perspektief sodat ek nie dadelik vanuit hierdie emosies reageer van ek word nou verstoot as my man my nie groet as hy by die huis kom of wat ook al nie. Sodat ek net 'n oomblik se stilte kan kry. Gee my net daai 3 sekondes van stilte sodat ek die situasie anders te kan sien. Ek wonder hoeveel van ons eerste stap dit is om so vir die Here stil te vra en vir hom te vra, Here, wys my asseblief die werklikheid in hierdie situasie aan. Ek meen, broers en susters, ons almal is sekerlik skuldig daaraan. Ek meen, daagliks staan ek voor 'n klas graad 8 en as daai ouetjies eers begin, dan is dit maar keer hier, keer daar en jy weet nooit eintlik wie's regtig die skuldige nie. Jy weet so, jy begin naderhand hierdie ou aanvat en hierdie ou aanvat en dan dink ek ook so by myself, ek wonder net, kan 'n mens ook leer om dinge anders te doen? Kan 'n mens dalk leer om ook net vir 'n oomblik stil te raak en vir die Here te vra, Here, wys my asseblief nou net in hierdie situasie hoe ek hierdie situasie moet hanteer. In ons werksituasies kan ons dieselfde doen. Die eerste en die maklikste ding om te doen is om te aanvaar dat ons persepsie die werklikheid is. Kom ons leer om dit nie te doen nie, broers en susters. Kom ons leer dit ook doen wanneer ons met die Bybel omgaan.
Een van die belangrikste goed wat ek sekerlik in hierdie teks ook ontdek het, is inderdaad, soos julle gehoor het, was Kain toe na die land Nod gewees, en ja, daar was waarskynlik ander mense gewees. Nou is die graad 8 se volgende vraag gewees, ja, maar wie het daai mense geskep? God het hulle geskep. God het dan alles geskep. God het hulle geskep. Ons persepsie van die werklikheid, broers en susters, is nie altyd 100% reg nie. En daarom is dit nodig dat ons elke keer terugkeer na God se woord, terugkeer na God, en vir hom vra om vir ons te help om die werklikheid te sien. Om deur sy gees ook in ons lewens vir hom te vra, Here, asseblief wys net vir my wat nou die werklikheid is, sodat ek net nie toelaat dat die bose ook oor my mag kry nie. Want broers en susters, die prys is eenvoudig te groot om te betaal. Ons kan seker nie dink hoe erg dit vir Kain moes gewees het, om by elke plek wat hy gekom het, die merk op sy kop te gehad het, en dat mense geweet het, hierdie ou het iemand doodgemaak. Sy sonde het hom vir die res van sy lewe gevolg. Dis wat met ons gebeur, as ons toelaat dat ons emosies beheer kry van ons. Dis wat met ons gebeur, as ons toelaat dat ons persepsies vir ons sê wat die waarheid is, wat die werklikheid is. Ons hoef dit nie te doen nie, broers en susters. Want ons moet ook daarom hoor, dat die Here genadig was aan Kain. Ons weet ook daarom vandag, dat Jesus Christus se genadig groot genoeg is, dat ons vandag vry kan wees op grond van ons belydenis, dat Jesus die Christus is. Ons weet daarom, en ons het daarom 'n groter prentjie waarna ons kan kyk van wat die werklikheid is. Ons weet dat God die wêreld so lief gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons weet al hierdie dinge. Dit is 'n stukkie waarheid wat aan ons geopenbaar is. Ons weet dat God wil hê dat ons uit liefde vir God en liefde vir ons naaste moet reageer. Dis 'n stukkie openbaring wat ons kan gebruik in ons lewens. Broers en susters, en kom ons doen dit dan ook. Kom ons probeer om hierdie persepsies wat ons so in ons koppe ronddra van wat rondom ons aan die gang is. Kom ons probeer vra, is dit regtig die werklikheid? Is dit regtig waar so dat mense wat slegte dinge doen ook sommer slegte mense is? Of sien die Here ook iets in hulle raak? Kan ek dalk ook 'n hand na hulle uitreik om hulle nader te trek na die hart van Jesus Christus? Kan ek in die slegste van plekke ingaan en daar ook 'n lig van Jesus Christus gaan inskyn? Ek moet nooit dat my persepsie van die werklikheid toelaat dat ek die liefde van Jesus Christus kan bring in elke liewe plek wat donker is nie. In elke liewe plek waar ons dink die liefde van God seker nooit in der ewigheid sal skyn nie. Want God gaan ons elke keer verbaas. God gaan elke keer vir ons wys. Dis juis waar ek wil wees. Dis juis waar ek my hand wil uitreik. Dis juis vir daai mens wat ek my hand van liefde wil gee. En mag die Here ook vanaand sy hand van liefde aan elkeen van ons uitreik. En mag hy ons ook dan help om te onderskei van dit wat 'n persepsie is en dit wat werklik waar is. Amen. Broers en susters, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons Here en Hemelvader, baie dankie dat ons vanaand ook kan weet dat U die een is wat vir ons die waarheid openbaar in ons lewens. U die waarheid vir ons openbaar in Jesus Christus. Daarin weet ons dat die waarheid is, Heer, dat U ons nie wil straf die hele tyd nie, maar dat U seun gestuur het sodat elkeen van ons vry kan wees. Ons weet in Jesus Christus dat U ook vir hierdie wêreld oneindiglik lief het en dat U lig op elke liewe plek in hierdie wêreld wil laat skyn. Here, U seun se bede self is, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied op die aarde net soos in die hemel. En vanaand is dit ook ons bede. Vanaand is dit ook ons bede dat U ons sal help om met elke liewe persepsie wat ons het in ons lewe,
om daarna te kyk, dit te evalueer en vir u te vra of dit die werklikheid is. En wanneer ons die werklikheid sien, Heer, leer ons dan om empatie te hê met mense, met situasies, met dinge in ons lewe wat skeefloop, Heer, sodat ons uiteindelik ook net kan lewe in u glorie, in u genade. Heer, ons bid vir elkeen in hierdie gemeente, ons bid dat u elkeen van hulle sal seën. Ons bid dat u hulle ook elke dag sal lei en vir hulle die krag sal gee om elke liewe besluit wat hulle neem, ook tot eer en verheerliking van u naam te doen. Ons bid vir almal wat siek is, ons bid vir elkeen wat deur moeilike omstandighede gaan. Ons vra u, Heer, om ook daar die werklikheid vir mense te openbaar. Wil u gee dat hulle ook in u iemand sal ontmoet wat bereid is om elke liewe traan van hulle oog af te droog. Heer, ons weet u genade vir ons is groot, maar ons wil dit ook nie misbruik nie. En daarom, Here, wil ons net stil word en ook vir u sê, Here, u ken ons skuld, u ken ons harte. U weet wat ons verkeerd gedoen het. En ons wil u vra, neem hierdie skuld van ons weg. Gee ons 'n visie op die toekoms, sodat ons daarheen in daardie weg sal volg, Heer, en nie in die weg van die bose nie. En ons bid die Here al hierdie dinge nie omdat ons ooit enigiets daarvan sal kan verdien nie, maar ons besef, dit is u genade. Amen.